Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk nou, ons is klaar so 'n bietjie met Dawid se stories gelees. Ons is nou hier by Koning Salomo en wat Koning Salomo vra. Kom ek lees vir jou saam. 1 Konings 3 vers 9 tot 13. Daarom vra ek u wysheid om goed oor u mens te regeer. Geef my insig om regverdig te wees en tussen goed en kwaad te kan onderskei. Hoe kan ek sonder u hulp hierdie groot volk van u regeer? Die Here was baie gelukkig met wat Salomo gevra het. Hy sê toe vir hom, jy het nie 'n lang lewe of baie geld of die ondergang van jou vyande gevra nie, maar die wysheid om goed te regeer. Ek sal alles vir jou gee. Ek sal jou trouens baie meer wysheid en insig gee as wat enige een voor jou gehad het of selfs na jou sal hê. Boonop gee ek ook alles wat jy nie eers gevra het nie. Hierdie is die baie bekende gedeelte wat ons ken waar Salomo vra of die Here sê, wat wil jy hê? Ja, ek het al baie aan hierdie skrif in my eie persoonlike lewe gedink. Wat sal ek die Here vra? Het jy al gedink, elke nou en dan, ek dink elke seisoen vra jy vir iets anderster, nê? Ek dink toe my kinders kleiner was, het ek gevra vir geduld. Net nie krag nie, want dan sou ek hulle vermoor het seker. Nee, ons verskillende seisoene vra jy verskillende dinge. Toe ons die kerk begin het ek gevra vir wysheid, hoe gaan ons 'n kerk lei en hoe moet ons dinge besluit en al die klas van goed. Later in my lewe vra ek iets van gehoorsaamheid, Here. Ek wil net doen wat U sê. Ek wil nie slim wees nie, ek wil nie my eie planne maak nie, ek wil net gehoorsaam wees aan U. Ek dink ouer mens word ook iets van, Here, net liefde. Liefde is die belangrikste, liefde is die grootste. As ek net meer kan lief hê, hoe goed sou my lewe nie gewees het nie, nê? Hoe slim, hoe wys, hoe alles sou my lewe nie gewees het, as ek net meer lief gehad het nie. So die vraag is, wat 'n seisoen van jou lewe is daar nou in jou lewe, en wat vra jy nou van die Here? En om dan eerlik te wees, Here, dis regtig wat ek nou nodig het, en Here, gee my die wysheid en die insig om slimmer goed te vra, né? My seentjies, hulle sê as jy daai genie so vryf, en daai genie kom so uit die kelkie uit, en dan sê jy 3 wense, wat sal jy wens? AJ, my seentjie sê, my eerste wens sal wees, dat al die wense wat ek hierna wens ook waar word, dan ek nie meer net 3 nie, dan ek baie. Nou dis amper iets van God. Jy het nie net 1 wens by God nie, jy het baie. Maar wat sal jy nou by hom vra? Wat besef jy, het jy regtig nou nodig in jou lewe? Kom ons bid saam vir hierdie uitnodiging. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weet. U ken ons, U verstaan ons, U weet wie en wat ons is. U weet wat 'n seisoene van ons lewe is, waarmee ons besig. En hier is die uitnodiging. Wat wil jy van my vra? Wat het jy nodig? Wat soek jy, wat kort jy? Dankie daarvoor, Here, en mag elkeen nou eerlik wees en net sê, Here, dis waar ek is in my lewe, dis wat ek nodig het, dis wat ek begeer van U. Meer liefde, meer gehoorsaamheid, meer wysheid, meer krag, meer geduld, net meer van U. Een ding begeer ek van U, en dis om U te ken. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.